Shalom, goeiemôre geseëndes en Shavuot groete van my kant Frik Weydeman. Mense, dis 'n besondere dag. Dis die dag van Pinkster. Dis die uitstort van die Heilige Gees. Dis Shavuot. Shavuot beteken die openbaarmaking van ons Hemelse Vader Elohim se lewensinstruksies op my en op jou lewe. Mense, as jy 'n volger is van Meester Yeshua, sal jy weet dat hierdie dag is 'n heilige Shabbat. Dis 'n afgesonderde dag. Dis 'n dag wat anders is as al die ander dae. Hierdie is 'n afspraak wat ek en jy het met ons Hemelse Vader. Meester Yeshua kom in Johannes 14 vers 15 en hy sê: "As julle my liefhet, bewaar my gebooie." Nou hierdie is deel van die instruksies. Hierdie is deel van die verordeninge. En Shavuot is juis 'n afgesonderde heilige dag. Dis die dag van Pinkster. Dis die uitstort van die Heilige Gees. Nou mense, die duiwel is baie kwaad. Die duiwel wou nie gehad het dat hierdie boodskap moes uitgaan nie. By twee geleenthede op die plaas te Kuilen in die hartjie van 'n Makkeland by 'n klompie mense het ons hierdie boodskap opgeneem, verskillende tye, verskillende apparate, dan hierdie apparaat, dan daardie apparaat. Vir al die jare het hierdie goed gewerk en op hierdie besondere boodskap is die klankbaan weg by elke geleentheid. So die duiwel, ek beskou hierdie as 'n demoniese aanval. Die duiwel wou nie gehad het dat hierdie boodskap moet uitkom nie. Weet jy hoekom nie? Want na hierdie boodskap gaan jy verstaan wat is die absolute wil van ons Hemelse Vader. Ek dink dis belangrik. Nou vra ek die vraag by hierdie groepie mense. Ek sê mense, wat sal julle wil betaal? Wat sal julle prys gee? Wat sal jy wil doen om die perfekte wil van Elohim te verstaan? Dis belangrik. Ek dink is 'n belangrike vraag. Ek dink dis 'n ewigheidsvraag. Want Meester Yeshua kom in Matteus 7 en hy sê vir 'n paar mense, hy sê, gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk, julle wat nie die wil van my Vader doen nie. En dan op 'n aangeleentheid sê Paulus in die boek van Romeine hoofstuk 12 vers 2, hy sê, verander julle gemoed, nie ooreenkomstig hierdie wêreld nie, nie ooreenkomstig Egipte waarin julle was nie, of Moab wie se water julle drink nie, of Babylon waar julle vasgevang is nie. Julle moet uitkom, julle moet julle gemoed verander, nie na dit of na die wêreld nie. Julle moet julle gemoed verander ooreenkomstig die volmaakte wil van Elohim. En die volmaakte wil van Elohim, mense, is Shavuot, die openbaarmaking van sy lewensinstruksies vir my en vir jou lewe. Dis die openbaarmaking oor wat is die voorkeure en die afkeure van Elohim op die manier hoe ons lewe. Dis hoekom hy sy lewensinstruksies vir ons kom gee, wat bekend staan as die Torah, of sy gebooie, of sy verordeninge, en hy kom gee dit vir ons. Mense, hy lei ons uit Egipte uit, in 'n onskuldige lammetjie sterf. Ek bedoel, Elohim het vlees geword, en hy het onder ons kom woon. Hy staan bekend as die lam van Elohim, het sy lewe vir ons afgelê. En hy bring ons op tot op hierdie plek van Shavuot en hy maak openbaar sy wil, sy perfekte wil in my en jou lewe. En al wat ek en jy moet doen op Shavuot, ons moet shama, ons moet luister, ons moet dit doen. Met ander woorde, ek vat hierdie boodskap en ek deponeer dit in my hart. En wanneer ek dit snap, dan bring dit vreugde en blydskap op Shavuot. En dis waaroor Shavuot gaan. Ons vier fees in sy teenwoordigheid, want nou weet ons wat is die volmaakte plan en wat is die wil van Elohim in my lewe en ook so in jou lewe. Dis hoekom maar twee brode gebak was. Die eerste brood was gegee natuurlik vir die priester, om te sê, priester, baie dankie. En die tweede ene is belangrik. Die tweede ene is eintlik 'n beweegoffer. Dat ek en jy in 2024 'n beweegoffer sal wees voor die aangesig van Elohim. Mense, jy moet weet vandag dat jy is die tempel van die Heilige Gees. 1 Korintiërs 3 vers 16 sê, weet julle nie dat julle 'n tempel is van die Heilige Gees nie? Daai tempel is eintlik 'n tabernakel, want ek en jy beweeg elke dag. Ons is by ons huise, ons is by die werk, dan is ons by 'n kettingwinkel, ons gaan koop kos, ons het vergaderings, ons sien mense, ons het kollegas, ons skakel mense, ons het gespreksvoeringe met mense, en elke keer is jy 'n tabernakel. En in jou tabernakel moet jy die wil van Elohim verstaan. Daai wil kan ek eintlik beskryf as 'n konstitusie. Die konstitusie is eintlik die verbond wat ek en jy met hom het. So, as jy per die aarde wandel en jy's 'n volger van Meester Yeshua, dan beteken dit jy's eintlik 'n ambassade. As jy 'n ambassade is, jou tempel, hierdie liggaam, dan is jy as persoon die ambassadeur. So as jy die ambassadeur is en ons is die ambassade en jy aanvaar dit, dan moet jy
die konstitusie ken. So as jy die konstitusie nie ken nie, gaan jy spekuleer oor wat is die wil van Elohim. En ons kan nie langer spekuleer nie. Ons moet weet wat is die wil van Elohim vir my en vir jou lewe. Want onthou net, op Shavuot kom hemel aarde toe. Die koninkryk van Elohim word op hierdie aarde, word hy gemanifesteer en die ketubah, dis die kontrak moet ek en jy hier hê. Ons moet dit hier deponeer in ons harte, sodat ek en jy die konstitusie kan uitleef in 'n krom en 'n verdraaide wêreld. So ek en jy is dan 'n beweegoffer. Kan jy dit verstaan? Dat ons die konstitusie, ons moet hierdie verbond handhaaf, ons moet die gebooie van Elohim ken. Dit beteken ons moet sy wil verstaan, ons moet sy wil ken. Nou wat gebeur het in die Bybelse tyd, wat vir my natuurlik fenomenaal was, is die volgende. Hy sê, in die volk, toe hulle dit snap, en hulle bær dit in hulle hart, en hulle weet wat is die wil van Elohim, Exodus 19 en 20, met die uitstort van die Heilige Gees by implikasie, met ander woorde die openbaarmaking van sy Torah, die openbaarmaking van sy Ketubah, mense het hierdie groot berg gebewe. Daar was donderwolke wat oor hierdie berg gelê het, amper soos 'n koepa. Nou die koepa beteken beskerming. Nou by 'n troue wat in die Bybel plaasgevind het, moes altyd plaasgevind het onder 'n koepa. Nou daai koepa beteken eintlik beskerming, Psalm 91. Dan word die Ketubah geskryf. Die Ketubah het Elohim met sy vinger geskryf op twee tablette. Die eerste tablet gaan oor die verhouding met hom. En die tweede tablet gaan oor die verhouding tussen ons en ons medemens. So daai twee tablette is nou op my hart geskryf vanweer die inspraak van die Heilige Gees. Maar in Exodus 19 en 20 skryf hy die Ketubah, hierdie huweliksooreenkoms, met sy persoonlike vinger. Dis 'n kontrak. Dis die verbond, dis die ooreenkoms. En in hierdie ooreenkoms is daar termes en voorwaardes, voorkeure en afkeure. Dis die wil van Elohim. So wat sal jy doen om die wil van Elohim te verstaan in jou lewe en om dit uit te leef? Want baie mense, ek dink 90% van alle volgers van Meester Yeshua, spekuleer. Is dit nou Shabbat of nie Shabbat nie? Is dit die wet belangrik? Is die Torah belangrik? Ons leef in 2024. Ons is nuwe testamentiese Christene, mense, daai woordjie. Ja, ons gaan later daaroor gesels. So wat moet ons doen? Is dit nog belangrik? Is dit vervul? Is die seremoniele wette vervul? Is die verordeninge deel van ons lewens? En alle tipe van dinge. En op Shavuot is dit eenvoudig. Dis die absolute wil van Elohim wat manifesteer op die mens. Ek en jy is die bruid, hy is die bruidegom. Hy neem ons op arensvlerke uit Egipte uit en hy bring ons na hom toe. Hy gee ons sy ooreenkoms, hy gee ons die huweliksooreenkoms en ons staan in 'n huwelik met hom. Weet jy, weet ek dis 'n huwelik? Want in Jeremia gee hy egskeiding. Hy sê nou skei ek julle. In ander woorde, hier het 'n huwelik plaasgevind op die berg van Sinaï. Het hier 'n huwelik plaasgevind. In Handelinge 2 is hierdie huwelik kom bevestig en weer hernie. Met ander woorde, hierdie twee kliptafels met die absolute wil van Elohim, en die wil is opgeteken in Exodus 20. Sy perfekte wil is opgeteken in Exodus 20. 'n Kort sinoptiese weergawe daarvan is in Matteus 5, 6 en 7. En as jy dit snap en jy deponeer dit in jou gees, mens, bring dit vreugde en blydskap. So wat die volk gedoen het toe hulle dit snap, sê die woord, hulle het hulle beste gebring van die land. Toe hulle byvoorbeeld in die beloofde land kom en hulle sien die opbrengs van die land, 'n land van melk en honing, het hulle hulle beste gebring na Vader toe. Deuteronomium 16 vers 16. 3 keer 'n jaar met al die mans voor die aangesig van Elohim verskyn. Jy kan dit gaan lees en dan sluit hy af om te sê en hulle mag nie kom met leë hande voor sy aangesig nie. En hier bring hulle die beste van die opbrengs van die land. Hulle bring 'n skottel of 'n mandjie wat gevleg is met bessies, vol dadels of vol vye of vol vrugte. En baie mense bring natuurlik 'n shekel of hulle tiendes en hulle offerandes as hulle byvoorbeeld nie in landerye betrokke is nie. En hulle gee hulle heel beste aan Elohim. Met ander woorde, hierdie tydperk is ook 'n dankbaarheidstydperk omdat Elohim hulle die afgelope tyd geseën het. Nou vra ek vandag vir jou, hoe geseend is jy? Wat het Vader in jou lewe kom doen die afgelope ruk? Hoe geseend is jy dat ons op hierdie tyd mense 'n spesiale dankbaarheidsoffer aan hom sal bring om te sê Vader, dankie. Is 'n dankbaarheidsfees dat U ons geseën het in hierdie land van melk en honing. Maar wie wat is my belangrik? En toe ek dit lees toe, ag ek het sommer bewoog geraak, want
Dit was my so spesiaal gewees. Die hart en die gees van Shavuot is nie net om jou eerste vrug te bring, of jou beste vrug te bring, is die eerste vrug, om jou beste te bring vir Elohim. Want die afgelope maande, vanaf Januarie tot en met Junie, het Vader my en jou geseën na die rykdomme van sy heerlikheid. En nou met Shavuot, met die openbaarmaking van sy wil, en ek snap dit, dan bring ek vreugde en blydskap in my gemoed, en nou bring ek my eerste vrug terug na Vader toe om te sê, Vader, baie dankie. Dankie dat jy my geseën het. Maar hoor wat doen hierdie volk, hoor wat doen hierdie mense, en dit het my bewoog gemaak. Hulle lê ook 'n geloofsverklaring af voor die aangesig van Elohim. As jy 'n woord het, bly gesaam met my na die boek van Deuteronomium, hoofstuk 26, en ek gaan lees vanaf vers 5 tot en met vers 10, maar hoor hierdie geloofsverklaring wat hierdie mense gemaak het, en dit het my aangegryp in my gees. Vers 5. Hy sê, dan moet jy voor die aangesig van Jahwe jou Elohim verklaar en sê, kan jy sien, is 'n geloofsverklaring? My vader was 'n swerwende Arameer, met ander woorde, dit is Jakob wat geswerf het in die woestyn en na Egipte afgetrek het as 'n vreemdeling vertoef het met min mense. Met ander woorde, omtrent so plus minus 70 mense, Jakob en die 12 stamme van Jakob, die 12 seuns, was in die woestyn rondgetrek, hulle was swerwers gewees, en nou kom hulle en hulle bly in Egipte, dis die verklaring wat ek maak. Maar hy sê, en hulle was 'n klein min mense gewees, maar het daar 'n groot en 'n magtige en 'n talryke nasie geword. Vers 6. Maar die Egiptenaars het ons mishandel en ons verdruk en harde diens op ons gelê. Ek maak hierdie verklaring. Want dis waar ons was. Mense, toe ons in die wêreld was, toe ons in die wêreld geleef het, het die wêreld ons eintlik ingeboks. Het die wêreld ons beperk, het die wêreld ons verhinder dat ons by Elohim nie kan uitkom nie. Maar nou op Shavuot met die openbaarmaking van sy wil, is ons nie langer nie, danksy die bloed van die lam, wat ons kom loskoop het uit hierdie wêreld, wat ons uitgebring het van die koninkryk van duisternis, na die koninkryk van sy ewige lig. En dis die verklaring wat ek maak op Shavuot. Vers 6, maar die Egiptenaars het ons mishandel en ons verdruk en harde diens op ons gelê. En toe het ons Jahwe, ons Elohim, van die vaders aangeroep en gesê, Jahwe het ons stem gehoor, en ons elende, en ons moeite, en ons verdrukking aangesien. Waardeur gaan jy vandag? Hoe lyk jou lewe? Is dit nie tyd dat jy moet shama, om te luister na die woord van Elohim, om terug te keer, om te bekeer, om te teshuwa, spesifiek op hierdie dag, dat ons uitkom uit Egipte, uitkom uit Moab, ons kan nie langer die water van Moab drink nie, om uit te beweeg uit Babylon, om nie gemeenskap te hou met Babylon, want anders gaan jy die pla van Babylon beleef en ervaar in jou lewe. Jy kan dit gelees in die boek van Openbaring. Kom ons gaan voort met hierdie verklaring. Vers 7. Toe het ons, ekskuus, ek het dit sopas gelees. Vers 8. En Jahwe het ons uit Egipte land uitgelei deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm en deur groot skrikwekkende dade en deur die tekens en die wonders wat hy gedoen het om ons uit te lei uit Egipte. Vers 9. En hy het ons na hierdie plek gebring en ons in hierdie land gegee, 'n land wat oorloop van melk en van honing. Halleluja. Vers 10. En hier het ek dan nou my eersteling gebring, my vrugte van die land wat U my gegee het, Jahwe, wat dit aan ons gegee het, en dan moet jy dit neersit voor die aangesig van Jahwe jou Elohim en jou neerbuig voor die aangesig van Jahwe jou Elohim. Met ander woorde, hier bring ek hierdie eerste vrug, ek bring my beste vir Elohim om te sê, Vader, dankie. Dankie dat ek kan woon in die land van melk en honing. Dankie dat U die bloed betaal het. Dankie dat ek uitgelei is uit Egipte. Dankie dat U my kom nuut maak. Dankie vir hierdie 50 dae vanaf die skelfsee tot en met die berg Sinaï. Dankie vir die 40 dae wat Elohim verskyn het. Wat Meester Yeshua verskyn het in die boek van Handelinge. Dankie dat ons kon karakter gebou het in hierdie periode en nou kan besef wat is die aanneemlike wil van ons hemelse Vader. En in Deuteronomium 26 maak ons hierdie verklaring. En wat gebeur het toe in hierdie tydperk in Handelinge hoofstuk 2, is dat die volk was weer onder verdrukking gewees deur die Romeinse soldate. Daar was weer godsdienstbeperking, daar was weer onderdrukking, daar was weer slawerny gewees. En Meester Yeshua, nadat hy vir 40 dae om gaan vertoon het aan die disippels
en aan verskillende mense. Op die 40ste dag is dit hemelvaart. En hy vaar op in die hemel en hy sê, soos wat ek gaan, so gaan ek terugkom. Maar nou moet julle vir my in die bovertrek gaan wag. Gaan wag in die bovertrek, my eie woorde, vir die uitstort vir die Heilige Gees, sodat julle krag kan ontvang en my getuies wees, nie net in Jerusalem nie, maar ook in Judea, Samaria en hierdie uithoeke van hierdie wêreld. Wat se getuienisse? Wat se getuienis moet jy wees? Hier is die getuienis. Sodat jy wat die absolute wil van Vader gesnap het, jy het dit gedeponeer in jou hart om die krag te ontvang om sy wil te gaan uitleef en te gaan uitspreek in mense se lewens reg oor die grense, dat jy jou nie sal skaam vir die evangelie van Elohim nie. Dis die krag wat ek in jou ontvang. Dis die wil van ons hemelse Vader om die krag te ontvang, om sterk te wees, om te sê, maar dit is Vader se wil, sy gebooie, sy instruksies, sy verordeninge, sy stem, om te luister na sy stem. Mense reg deur die woord, van Matteus, Markus, Lukas, Johannes. In Matteus kom meester Yeshua en hy kom by die disippels en hy sê, bekeer julle, want die koninkryk van die hemele het naby gekom. Mense vir 'n paar keer in die boek van Matteus. Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Markus, Lukas, Johannes sê, bekeer julle, want die koninkryk van God het naby gekom. Matteus, bekeer julle, want die koninkryk van die hemele het naby gekom. Daai bekeer julle beteken Teshuva. Teshuva weer terug na die wil van Elohim. Teshuva beteken julle moet weer shama, luister na die woord en doen wat die woord sê, want die koninkryk van Elohim is naby. En in Handelinge 2, op die dag van Pinkster, word dit bevestig dat die koninkryk uit die hemel uit opgeskryf word, sy wil op my hart. Dis die dag van Pinkster. Dis Shavuot. En dat ek en jy wat die wil snap, dat daar vreugde by ons sal kom, 'n blydskap om die goeie nuus te bring. Oor wat is die wil van Elohim? Wat is die afkeere en wat is die voorkeere? Sodat julle die krag sal ontvang om hierdie afkeere en voorkeere vir die wêreld te gaan vertel, om te sê dat hy leef tot in alle ewigheid. Bekeer julle, want die koninkryk van Elohim het naby gekom. En dis die funksie van die Gees. Dis die Ruach. En my gedagtelyne is dat die Ruach, die Heilige Gees, my en jou in 'n posisie bring, hoor mooi, in 'n regmatige posisie bring in ons lewens om Vader te verheerlik, want nou snap ons wat hy wil. So wat is hy wil? Dis die gebooie. Dis die verordeninge. Dis die instruksies van ons hemelse Vader. Jy kan dit gelees in Exodus 19. Jy kan dit gelees in Exodus 20. Gelees die hele gedeelte. Mense, dit is belangrik. Dit is die wil. In ander woorde, dat sy posisie in ons, in hierdie ambassade, as 'n ambassadeur herstel word. En ons sal daardie krag ontvang. En die oomblik in Handelinge 2, toe daardie perfekte wil, mense, die perfekte wil het reeds bestaan van Genesis hoofstuk 20 af. En daai perfekte wil word gemanifesteer in die Gees. En dit kom na my hart toe. En nou word my hart besny. En ek het 'n ek wil hart om Vader te dien in Gees en in waarheid. En 'n ek wil hart om terug te keer, om te teshuba, om te bekeer. Ek wil gou iets vir jou lees. Vat gou jou Bybel en bly gesaam met my na die woord van die boek van Handelinge. Handelinge hoofstuk. O, hier sit by Handelinge. Handelinge 1 vanaf vers 6. Hoor gou wat sê die woord. Handelinge 1 vers 6. Hy sê, die wat by mekaar gekom het, vra hom toe. Hulle vra toe vir meester Yeshua. Gaan u in hierdie tyd die koninkryk van Israel weer oprig? Stop gedaan. Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Bekeer julle, want die koninkryk van Elohim het naby gekom. In die boek van Handelinge vra hy die disippels vir meester Yeshua. Meester Yeshua, is dit hierdie tyd dat hy die koninkryk vir Israel weer gaan oprig? Vers 7 antwoord hy. Hy sê, dit kom julle nie toe om die tyd of geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea, Samaria, tot aan die uiterste van hierdie wêreld. So daai gedeelte is die openbaarmaking van sy koninkryk op hierdie aarde.
En dis die antwoord wat Meester Yeshua hulle gee. Met ander woorde, myns en siens, dis die volle restaurasie van sy koninkryk wat manifesteer op hierdie aarde. Dis hoekom dit 'n tydperk is van rejoice en van vreugde en blydskap, en ons eet roomys en melk en heuning, en ons eet die brood, en ons is 'n beweegoffer voor die aangesig van Elohim op Shavuot. Want die koninkryk kom in sy volle restaurasie met die inspraak van die Heilige Gees om die perfekte wil van ons hemelse Vader te deponeer in my hart, en my hart word besny en nou feitlik die krag ontvang om sy gebooie, sy Torah, sy instruksies en sy verordeninge te gaan verkondig, nie net in Suid-Afrika nie, maar oor die uithoeke van hierdie wêreld in die wonderbare naam van Meester Yeshua. En nou sê die woord, julle sal krag ontvang om hierdie wêreld te gaan verander, want my Torah moet gehoor word oor hierdie hele wêreld. En wie waaroor is ek bly? Weet jy waaroor is ek dankbaar? Ek sien dit. Ek sien hoe mense terugkeer na Shabbat. Ek sien hoe mense terugkeer na die woord. Ek sien wat mense doen. Ek sien hoe mense weer die woord en die waarheid liefkry as gevolg van hierdie boodskap. Die boodskap van die volle wil van Elohim en die inspraak van die Heilige Gees om ons harte te besny. En as jou hart besny is, dan het jy die krag ontvang met die inspraak van die Heilige Gees om sy getuie te wees oor hierdie wêreld. 'N Getuie van wat? Van sy perfekte wil. Halleluja. So dit beteken ek en jy moet terugkeer na hom. En dis Shavuot, sodat ons harte besny kan word. En as jou hart besny is, dan word jy lig in hierdie wêreld en jy word sout van hierdie aarde. Met ander woorde, ons word ambassadeurs van hemel op hierdie aarde, want ons ken die konstitusie. En as jy die konstitusie ken, het jy daardie krag om 'n getuie te wees, 'n lewende getuie te wees. Met ander woorde, die koninkryk in manifestasie deur die inspraak van die Heilige Gees. Halleluja. Dis hoekom die duiwel nie wil hê dit moet uitgaan nie, want nou weet jy wat is die wil van Elohim. Dis sy gebooie, dis sy instruksies en sy verordeninge wat hy vir ons kom gee op Shavuot. Met ander woorde, Exodus 19, Exodus 20, en dit kom bevestig in Handelinge 2 met die volle restaurasie van sy koninkryk in my en in jou lewe. Hier in hierdie ambassade, sodat hierdie ambassadeur 'n spreekbuis kan wees van hemel op aarde, sodat jy die krag kan ontvang. Halleluja. Mense, bly gestaan met my asseblief na 'n belangrike gedeelte in die boek van Esegiël hoofstuk 36. 36 vers 25. Hoor wat sê die woord. Hy sê, ek sal skoon water op julle giet, sodat julle rein kan word. Hoekom moet ons rein word? Van julle onreinhede en van al julle drekgode sal ek julle reinig. Met ander woorde, toe ons in die wêreld was, toe ons in Egipte was, het ons agter hierdie drekgode aangeloop. Toe ons by Moab was in Babylon, is agter hierdie drekgode aangeloop. Wat is hierdie drekgode? Dis nuwejaarsfeeste. Dis Valentine, mensgemaakte gode, mensgemaakte aanbiddings, dae, spesiale dae wat mense aanbid. Easter, Vadersdag, Moedersdag, Vadersdag. Ek herhaal, Vadersdag, Moedersdag, Halloween en Kersfees. Dis drekgode. Dis onreinhede. En hier kom Vader, hy sê, omdat jy vandag my wil snap en my wil ken, gaan ek jou rein maak van al hierdie drekgode. Vers 26. En ek sal julle 'n nuwe hart gee. Kan jy sien? 'N Nuwe hart gee. En 'n nuwe gees in julle binneste. En ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle 'n hart van vlees gee. Vers 27. En ek sal my gees in julle binneste gee. En ek sal maak dat julle in my insettinge wandel en my verordeninge onderhou en dit doen. En julle sal woon in die land wat ek aan julle vaders gegee het, en julle sal vir my volk wees, en ek sal vir julle Elohim wees. Halleluja! En nou bring ek my eerste vraag om te sê, Vader, hierdie land wat U my gegee het, hier is die opbrengs, dankie, en ek bring my eerste vrug na Vader toe. Dis Shavuot. Dis Shavuot. En ek wil jou seën op hierdie dag van Shavuot, want vandag, op hierdie besondere dag, is dit die openbaarmaking van ons hemelse Vader, Elohim, se lewensinstruksies op my en op jou lewe. Ek sluit af. Jeremia hoofstuk 31
vers 31. Kyk, daar kom daar, spreek Yahweh jou Elohim, hier is huwelik, nee, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda een nieuwe verbond sal sluit. Met ander woorde, daardie verbond is die openbaarmaking van sy wil. Ek deponeer dit in my hart. Ek snap dit, ek shema, ek luister en ek doen, en die oomblik as ek het snap, dan is die volle restauratie van sy koninkryk in my en in jou. En dit bring vreugde en blydskap. En dis hoe kom Shavuot, 'n tydperk is van blydskap en vreugde. Vers 32. Nie soos die verbond wat ek met julle vaders gesluit het op die dag, toe ek hulle in die hand gegryp het om hulle Egipteland uit te lei nie, my verbond wat hulle verbreek het. Met ander woorde, hulle die huwelikskontrak verbreek. Dis hoe kom mense daar 'n egskeiding was. So daardie egskeiding is hernie in Handelinge hoofstuk 2 met die uitstort van die Heilige Gees in Handelinge hoofstuk 2, sodat jy 'n krag kan ontvang om in hierdie huwelik te bly. Alhoewel ek haar man was, spreek Yahweh. Met ander woorde, huwelik. Hy's die bruidegom. Ons is die bruid. Halleluja. Vers 33. Maar dit is die verbond wat ek na die dag met die huis van Israel sal sluit. Spreek Yahweh jou Elohim. Ek gee my Torah. Ek gee my wet, ek gee my gebooie, ek gee my instrukties aan hulle verstand, en ek skryf dit op hulle hart, en ek sal vir hulle Elohim wees, en hulle sal vir my 'n volk wees. Kan jy verstaan hoekom die duivel hierdie boodskap wil keer? Sodat ons nie kan verstaan, wat is die absolute, perfekte wil van Elohim nie. Dis hoekom die duivel hierdie boodskap wil keer. Nou weet ek en jy, wat is die wil? En die wil is die openbaarmaking van die lewensinstruksies op my en in jou lewe. En dis die Torah. Dis die gebooie. Dis die instruksies. En dis die verordeninge. En wanneer jy dit snap, en jy deponeer dit hier, en jy deponeer dit hier, mense, verander alles in jou lewe. En dis die openbaarmaking van sy koninkryk op hierdie ambassade en op jou ambassade. Halleluja! Dis die dag van Pinkster. Dis Shavuot. Dis die openbaarmaking van sy Torah, en ek omskryf dit op my en jou hart, en nou vind daar 'n hartsbesnydenis plaas, en nou het ek, 'n ek wil hart, om hom te dien, in gees en in waarheid. Mense, baie dankie dat jy ingeskakel was by hierdie uitsending, maar voor ek afsluit, wil ek saam met jou bid. En as jy vandag voel, dat jy droog gemaak, en jy het buite die wil, of dalk is jy nog vasgevang in Egipte, dalk is jy nog vasgevang in menslike oorleweringsgodsdienst, of traditiegodsdienst, en jy wil uitkom, dan moet jy opstaan. Dan moet jy sê, Vader, ek maak my gees oop, ek nooi u in, om in te beweeg, in hierdie ambassade, in hierdie tabernakel, in hierdie tempel. Ek bid saam met jou. Abba Vader, wat 'n besondere voorreg, om u lieflike naam te kan uitroep, en te kan aanroep, en ek weet dat u is die aanhoorder van gebed. U is ook die antwoorder van gebed. Abba, ek roep u heilige naam uit vandag oor elke man, elke vrou, elke seun, elke dogter. Dankie dat u nou met hulle bemoeienis maak. Dankie vir die afwas van sonde deur die bloed van die lam. Dankie vir Pesach. Dankie dat u ons kom uithaal uit Egipte uit. Dankie dat u ons karakters kom bou het ooreenkomstig u karakter. Dankie vir die instruksies, die lewensinstruksies wat u vandag vir ons kom gee. En Vader, ons kies vandag om uit te beweeg uit Egipte, uit Moab en uit Babylon. Ons kies vandag om op te staan vir die koninkryk van Elohim. In my gebed vandag is, Vader, op hierdie besondere dag van Pinkster, dat die gees op elke man, vrou, seun en dogter sal neerdaal, sodat hulle krag sal ontvang om die perfekte wil wat hulle nou weet te gaan uitleef in 'n krom, in 'n donker en 'n verdraaide wêreld. Dankie vir manne en vroue wat vandag 'n hartsbesnydenis ondergaan. Dankie vir die deponering van die woord, die instruksies, u wil op mense se harte, dat ons vandag 'n ek wil hart het om u te dien in gees en in waarheid. Vader, dit gaan oor u. U is die perfekte offer. U is die perfekte Elohim. U is ons hemelse Vader. Ons verklaar vandag ons gehoorsaamheid aan u. Ons meld aan om te shema, om gehoorsaam te wees aan u woord, gehoorsaam te wees aan die gebooie, gehoorsaam te wees aan die instruksies en die verordeninge. Ons verklaar vandag dat u is ons Elohim, en u is die enigste Elohim
wie ons sal aanbid. Ons kom buig voor U in aanbidding en ons erken vandag dat U is die bron van alle bestaan in ons lewens. Ons keer vandag terug na U toe. Ons teshuva. Ons kom uit Egypte, ons kom uit hierdie wêreld, ons kom uit Babylon, ons keer terug na U toe en ons wil U dien in gees en in waarheid. En dankie. Dankie Abba dat U perfekte wil vandag in ons lewens kom laat manifesteer het om aan ons te openbaar wat is die lewensinstruksies? Hoe moet ons leef? En hoe moet ons wandel om vir U 'n heilige en 'n aanneemlike offer te wees? Abba, dis my gebed. Dis my roepe vandag vir elke man, vrou, seun en dogter en ek doen dit in die wonderbare naam van Meester Yeshua en my gees roep uit Halleluja, prys sy wonderlike naam. Mense, baie dankie dat jy ingeskakel was vandag by hierdie uitsending van Menorah Tabernakel. My naam is Frik Weideman en ek groet jou in die wonderbare naam van Meester Yeshua. Shalom.